Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons is hierdie week by les 6 vir 29 Julie tot 4 Augustus en ons opskrif vir hierdie week se les is die verborgenheid van die evangelie. Ons geheurde teksvers vir die week kry ons in Efesiërs 3 vers 20 en 21 dit lees. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk. Aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus deur alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3 vers 20 en 21. Ek lees weer. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink volgens die krag wat in ons werk. Aan hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus dier alle geslagte tot in ewigheid. Amen. Efesiërs 3:20 en 21. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, ons het weer eens hierdie groot eer in voorreg om in U naam saam te kom, U woord te open en daaruit te leer. Ons bid U Vader asseblief vir insig. Van ons met U Gees. Maak U woord vir ons oop. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ek wil u net vooros begin met vandag se les aanmoedig om die duimsop knoppie te druk en hierdie te deel aan ander van u vriende op ander sosiale platforms. Baie dankie vir die van u wat dit doen. As u dit doen, dan dra u by tot die uitbreiding van hierdie bediening. Meer mense gaan dit dan te sienlik kry. En ook baie dankie vir elkeen wat 'n bydrae maak finansiëel, die van u wat die Here geseën het om dit te kan doen. Dink daaraan asb. om ons finansieel te ondersteun om te help om ons kostes te dra sodat hierdie bediening kan aangaan. Kom ons gaan nou vandag se les toe. Ons is vandag by Dinsdag 1 Augustus die kerk openbaarder van God se wysheid. Nou dink 'n bietjie oor hierdie opskrif. Dit sê hierso die opskrif kan ons aflei sê dat die kerk is die openbaarder van God se wysheid. Die les vra: Wat sê Paulus oor God en die handelinge van God in Efesiërs 3:7 tot 13? Nou kom ons lees dit gou-gou. Efesiërs 3 vanaf vers 7 tot vyf vers 13 lees. Waarvan ek 'n dienaar geword het volgens die gawe van die genade van God wat aan my gegee is ooreenkomstig die, die werking van sy krag aan my, die geringste van al die heiliges, is hierdie genade gegee op onder die heidene die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus te verkondig en veralwel aan die lig te bring wat die gemeenskap is van die verborgenheid wat van alle eeue af verborgen was in God wat alles geskaap het deur Jesus Christus sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus ons Here in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het met vertroue deur die geloof in hom daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge terwyl hulle van julle nie dit is julle eer nou weer as kyk ons hierson na Paulus wat homself 'n dienaar noem maar 'n dienaar volgens die gawe van die genade van God. Dis in Efesiërs 3 vers 7. Kyk ook waar dit sê in Efesiërs 3 vers 1 en vers 2. Maar let op dat hy hierso sê dat hy 'n dienaar is volgens die gawe van die genade van God. Met ander woorde nie volgens die verdienste van die ontvanger nie, net soos wat die evangelie nie is volgens die verdienste van die ontvanger nie, maar deur die genade van God en op 'n klep toe hy ook hierdie punt in vers 8 van die 2 CFR 3 waar hy na homself ook verwys as die geringste van al die heiliges. Die les sê dan daar is 'n interessante volgorde in Paulus se begrip van homself wat waarneembaar is wanneer ons deur sy briewe lees soos wat hulle op mekaar volg. In Galasiërs 1 sien ons in besonder vers 1 Maak hy aanspraak op sy status as 'n goddelike geroepe apostel. En dan vind ons hom in 1 Korintiërs 15 vers 9 waar hy na nou homself verwys as die geringste van die apostels en iemand wat nie werd is om 'n apostel genoem te word nie. En dan ook nou hierso Efesiërs 3 vers 8 verwys hy na nou homself as die geringste van al die heiliges. Dan 1 Timoteus 1:15 die vernaamste van al die sondaars. En dit is treffend hoe dit inpas wat ons vind in Skrede na Christus bladsy 46 waar Suster White skryf hoe digter u aan Jesus kom. Hoe meer sal u u foute besef, want u sal dan beter kan sien en u onvolmaaktehede sal duidelik in teenoorstelling wees met sy volmaakte karakter, met Christus se volmaakte karakter. En dan is baie interessant in Efesiërs 3 vers 10 sê Paulus sodat nou deur die gemeente aan die owerhede en magte in die hemele die meenigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. So let op, daar's iets wat bekend gemaak word en dit word bekend gemaak deur die gemeente. En wat bekend gemaak word is die meenigvuldige wysheid van God en al wie word dit bekend gemaak en as jy vraag wat gevra word wie is hierdie owerhede en magte in die hemele wat hier genoem word Nou Efesiërs 1:83 vers 10 soos jy lesie sê ehm um, dit nie vir ons die aard van hierdie magte beskryf nie Dan sê die lesie dat hierdie magte en ek stem hier 100% hiermee saam nie maar u saam met my gesels en u siening ook my deel en ek gaan nou verduidelik hoekom. Nee, die lesie sê dat dit is die beste om uh, te aanvaar dat hulle hierdie bose magte is waarvan Efesiërs 6 vers 11 en 12 ook praat, waar dit sê ons worstel stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede en die magte in die lig, hierdie bose magte, dat hierdie owerhede en magte in die hemele waarvan Efesiërs 3 vers 10 is, daardie bose magtes waarna daar verwys word en dat dit die beste manier is om te aanvaar. Wel ek stem nie 100% daarmee saam nie. En uh, hoekom ek so sê is dat ek dink nie hier word gepraat net spesifiek alleenlik van hierdie bose magte waarvan gepraat word in Efesiërs 6 vers 11 van 12 nie, maar dat dit alle hemelse wesens, magte en kragte die heel al insluit. Ehm um, die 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 geestelike sfeer hierdie wysheid van God word aan almal en alles bekend gemaak wat in die eeue van tevore uh verberg was wat nie aan hulle bekend gemaak was nie hier word daar bekend gemaak aan almal wat insluit natuurlik nie die bose magte waarvan uh Oosdiek 6 vers 11 van 12 praat maar geseels met my uh wat dink u van my siening hier ek kan verkeerd wees help my reg as ek is En kom ons gesels verder in die kommentaar gedeelte hieroor. Ek sal baie graag van u wil hoor. Kom ons kyk dan wat sê die lesse hierso insake dit. Dit sê: Indien dit so is dat dit na die bose magte verwys, word die samenstelling van die kerke wat nou uit Jode en heidene bestaan en wat eens ver verwyder van mekaar deel van die mensdom gevorm het. 'n leidende aankondiging vir hierdie demoniese owerhede en magte in die hemele oor God se plan vir die toekoms om alle dinge wat in die hemel is sowel as wat op aarde is onder een hoof van Christus te verenig Efesiërs 1:10 noem dit Hulle word in kennis gestel dat God se plan onderweg is en dat hulle ondergang verseker is die aard van 'n verenigde kerk waarskynlik oor hulle uiteindelike nederlaag. Nou ek stem daarmee saam, maar ek dink dit is net alleenlik op hulle wat hierdie na verwys nie, maar wel hulle ingesluit. Wag, soos ek sê gesaak my in die kommentaar gedeelte. Die vraag aan die einde van die dag. Indien jou eie gemeente Paulus se werksbeskrywing van die kerk in Efesiërs 3 vers 10 ernstig opneem, hoe kan dit die manier hoe jy en jou mede kerklede teenoor mekaar optree verander? Nou kom ons lees net weer Efesiërs 3 vers 10. En onthou dit praat hierso van Paulus se werksbeskrywing of sal ek sê rol van die kerk in hierdie groot stryd. Efesiërs 3 vers 10. Sodat nou deur die gemeente, so dis iets wat die gemeente doen, deur die gemeente aan wie? Aan die owerhede en magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. So ons het hierdie rol wat ons speel dat ons as gemeente aan die owerhede magte in die hemel wat ek voel aller magte goed en sleg in die geestelike raam is dat ons die meeliguldige wysheid van God bekend maak aan almal en alles terwyl ons optree. So indien jou eie gemeente Paulus se versbeskrywing of klop sê rol van die kerk in Efesië 3 vers 10 ernstig opneem Hoe kan dit die manier hoe jy en jou medekerkglede teenoor mekaar optree verander? Wel, om dit ernstig op te neem, sal ek sê moet ons eers besef wat dit is. Ehm, um, maar ek dink jy ons besef hoe groot die omvang is van ons dade, van ons besluite nie. Want hierso word geopenbaar aan die owerhede en die magte in die hemel. Dit is nie net die invloed wat my lewe het op die mense in my huisgesin nie die mense in my buurt of die mense in my kerk of my dorp of selfs op die aarde nie maar my besluite en my gedrag strek soveel verder selfs as hierdie aarde maar na die geestelike wêreld na die heelal wat God geskape het dis die impak wat my besluite het as 'n mens dit kan besef Daar kan 'n mens miskien begin om te dink om dit meer ernstigiger op te vat, op te neem, soos wat die vraagjie vir ons sê. Ons lees in 1 Korintiërs 4 vers 9 wat sê: "Want dit lyk vir my dat God ons apostels die laaste plek aangewys het as tot die dood veroordeel en dan let op wat sê hy hierso: Want ons het 'n skouspel geword vir die wêreld, vir die engele sowel as vir die mense." So met ander woorde ons besef nie ons optrede teenoor die evangelie teenoor mekaar het 'n invloed het 'n impak op die heelal wat na ons kyk soveel groter met ander woorde ons moet dit meer ernstiger opvat wanneer 'n versoeking na ons toe kom en dit val daarvoor nie dink oor die impak nie net op my ewige bestemming nie maar die getuienis wat ek is vir mense naaste aan my, mense verder van my af, in die wêreld en selfs in die geestelike wêreld, in die hemele, die werelde wat ons nog nie eens van weet nie. Dit laat 'n mens twee keer dink, nê? Kom ons bid. Hemelse Vader, ons het nie besef, Here, hoe groot rol ons daare speel nie wat die impak daarvan is nie. So maklik Here gee ons in. So maklik Here kies ons die verkeerde kant in 'n oomblik van swakheid. Help ons Here asseblief om in te sien om te besef die impak van ons besluite. Ons is verteenwoordigers of ons is nou bewus is daarvan of nie. Here en ons ons besef nie altyd wat die impak is van ons dade hoe ons teenoor mekaar is nie. Help ons Here asbief om om baie baie bewus te word daarvan sodat ons die regte besluite kan maak met die besef dat dit is ewige besluite wat net 'n impak het in my lewe nie, maar alom rondom my en selfs buite hierdie wêreld, buite die sfeer waarin ek lewe, ook die geestelike sfeer. Help my Here asbief op 'n ware ge-ty vir u te wees deur u genade, deur u krag en die inwerkende krag van die Heilige Gees. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.